Dis 9:30 in die oggend en ek is nog steeds in die bed. Want ek is siek. Ek wag om van die dokter te hoor. Maar net gou 'n vinnige ding wat ek vir julle wil vertel. Terwyl ek hierso lê en wag vir die dokter, verdien ek nog steeds in dollars. Dit is wat hierdie program so amazing maak. Met elke struggle dalk in die lewe, so siek wees en nie hoef op te staan nie, help die program. Dit is wat hierdie program so amazing maak. En ek wil vandag met elkeen praat wat moeg is om vroeg op te staan, om werk toe te gaan, om die lewe is so 'n gejaagd. Om jou kinders af te laai by 'n kleuterskool en dan te gaan werk tot wie weet wat se tyd. En of voel jy siek? Moet jy dit nog steeds doen, want mense het daai verantwoordelikheid. Maar nou kan jy nog steeds daai verantwoordelikheid hê en jy kan by die huis bly en net 2 tot 3 ure 'n dag werk en in dollars verdien. En jy kan nog steeds siek wees. Dis wat dit so awesome maak. Die program is fantasties, julle. Ek sit met 'n helse migraine, julle moet verskoon hoe ek lyk. Maar ja. Ons 23ste self-made miljonair met die digitale bemarkingsprogram. En as sy dit kan doen, hoekom kan ek nie? En as ek dit kan doen, hoekom kan jy nie? As jy gereed is om uit te vind wat hierdie program alles behels, los maar die woord "ready" in die comments en ek gaan vir jou al die inligting stuur. Laat jy soos ek 9:30 in die oggend nog steeds in die bed kan lê saam met jou kind. Los my "ready" in die comments. Ek hoor graag van jou.